Goeiemôre, dit is donderdag die 15de Mei. Vanoggend lees ons saam Maleagi 3 vers 18. Hier sê die Here deur die profeet Maleagi vir Israel: Dan sal julle weer die verskil sien tussen wie goed doen en wie goddeloos is, tussen wie my dien en wie my nie dien nie. Baie interessant dat Maleagi hier goed doen en goddeloosheid kontrasteer. En hy wil nie sê dat almal wat goed doen is uiteindelik gelowig is nie, maar wat hy wel wil sê is dat die wat glo in God, goeie goed doen. Dat wanneer jy nie glo nie, wanneer jy goddeloos is, doen jy outomaties nie goeie goed. As ons in Christus glo, as ons in God glo, dan moet ons lewe 'n dankbare antwoord op God se liefde wees, 'n dankbare offer wees vir dit wat hy vir ons gedoen het. Dan is ons goed doen om vir die Here dankie te sê, nie om vir ons 'n plek te verdien nie. Omdat ons God dien, probeer ons optree en leef soos wat hy is, met liefde, met genade, met omgee vir die wêreld. Die profeet roep ons op om goed te doen, omdat ons mense is wat God dien, omdat ons kinders van die lewende God is. Christus het vir ons in sy lewe die absolute hoogtepunt van goed doen bewys deur sy lewe te gee vir mense wat dit nie verdien nie, vir mense wat dit nie gevra het nie, vir mense wat hom daarna nog steeds verwerp het. Mag ek en jy in ons lewens ook goed doen, omdat ons kinders van God is. Goed doen om dankie te sê vir sy liefde en sy genade. Hemelse Vader, dankie dat ons aan U kan behoort. Dankie dat ons in Christus hierdie voorbeeld kan hê van hoe U wil hê ons moet lewe. Here, maak ons oë en ons ore oop, maak ons hande en ons voete en ons monde gewillig om in die wêreld nood raak te sien, om 'n verskil te maak in die wêreld waar ons leef. En Here, nie net nood raak te sien baie ver van ons en ietsie te stuur nie, maar om daadwerklik rondom ons U koninkryk sigbaar te maak. In ons eie dorp, in ons eie omgewing, ja, dalk selfs sommer by ons bure of in ons eie huis. Here, leer ons en lei ons deur die Gees om U te verheerlik in ons woorde en dade. Dankie dat ons vir mekaar kan bid as gemeente, vir hulle wat siek is in die hospitaal, vir hulle wat hartseer is, Here, vir hulle wat bekommerd is. Ons plaas al ons nood, ons vrese, maar ook ons hoop en ons vreugdes in U hande. U, Here, is die Almagtige. Dankie dat U ons Vader is, ons God. Amen.